Suid-Afrika is in 'n dilemma. Ons weet dit, niemand kan dit ontken nie en meneer De Jager sal gaan dit ook nie ontken nie. Ons het al gesprek gevoer hieroor. Ons praat van twee belangrike dinge. Ons praat van die petrolprys wat nou teen môre dramaties gaan styg en dan praat ons van hierdie ongelooflike kragprobleme wat Suid-Afrika het. Sal ons stem saam daaroor? Ja. Nou oké, wat die petrolprobleem betref, ek dink nie ek en jy kan nou regtig vir mekaar iets daaroor sê wat dit gaan beter maak of ligter maak nie. Ons het nie oplossings nie. Jy's lekker hier met jou krag. Jy is nie bekommerd oor die petrolprys nie. Of is jy? Nee, Sakkie, nie vir myself nie. Ek het al jare gelede besef dat ons gaan 'n groot probleem hê in Suid-Afrika en daarom het ek 'n hibriede kar, maar 'n plug-in hibriede kar wat vir my oral hier rond gratis krag voorsien. Ek laai met sonkrag hier by die werk en ek laai met sonkrag by die huis. Gratis. So, is gratis. Ek kan 180 km ry voordat ek weer moet laai. En dis genoegsaam vir my hier. As ek nou ver ry, dan moet ek nou ongelukkig 'n bietjie petrol gebruik. So vir die volgende maand of twee, terwyl ons hierdie probleem het, gaan ek nou net nie ver ry nie. Jy ry naby en as jy moet ingooi, is nie dramaties nie. Die voertuig gebruik baie min brandstof. Baie min. Baie min. Nou sal dis my wonderlik dat jy nou die goeders in jou lewe gekombineer het, want eintlik die sonkrag is gratis en jy gebruik dit nou vir jou voertuig. Maar nou is daar ouens daar buitekant wat die sonkrag nodig het om te oorleef. En nou praat ons van die kragprobleem. Wat voorsien jy gaan hierdie winter gebeur met krag en spesifiek hier by ons in Parys? Ja, ek is bly jy sê spesifiek hier, want dit gaan baie erger hier wees as in baie ander dorpe. Ons kragstruktuur is regtig baie swak. Ons gaan kabels hê wat gaan brand onder die grond omdat hy nie by die substasie afskakel as daar 'n probleem is nie. Brand die goeders omdat daar nie meer fuses en sulke goed is nie. En ek voorspel ons winter gaan erger wees. En hulle sê altyd as die eerste mis gekom het, dan is die winter 'n maand daarna. Ons het so maandag se kant lekker mis gehad hier in Parys. So die winter is net hier oor die bult. Ja. Nou goed, en dit is waar my bekommernis lê, veral hier in Parys in die gemeenskap. Ek het met jou gesels nou daar in jou kantoor oor die sonkrag wat Solargy voorsien en ons het lekker bespreek en ouens sal het vir my 'n dokumentjie gegee hier in my hand wat vir my vreeslik interessant is, die kwotasie wat uitgewerk is vir iemand wat wil krag insit. En my hele vraag aan Saul vanoggend was, as ek vat my kragrekening, huidige kragrekening, en ek wil my kragvoorsiening oorskuif na solar toe op grond van my rekening, is dit moontlik by Solargy? Ja. Die prys van elektrisiteit het so opgegaan dat dit nou die moeite werd is om dit met sonkrag te vervang. En al moet jy finansiering doen, gaan jy dan nog dit wat jy op die finansiering gaan betaal per maand, gaan omtrent jou kraggebruik wees. As ek hier by jou instap by Solargy met my aankoopbewys van elektrisiteit, gaan jy op grond van dit vir my 'n pakket kan saamstel sonkrag? Ja. As jy vir my 'n korrekte aankoop gee, dan kan ons dit so doen. Daar's net 'n paar vragies wat nog gevra moet word. Wat is die swaarste goeders wat jy op 'n slag sal trek en so? Maar ons kan vir jou 'n kwotasie uitwerk. Nou sal hierdie ding wat ek in my hand het, dit is nou daai rent to own konsep, né? Ja. Jy betaal 'n huur en dan na 'n periode word dit jou eiendom. Dis korrek. Jy Nou, kan kies of jy dit oor 24 maande wil afbetaal, 36 maande of 5 jaar. 60 maande. Ja, 5 jaar, 60 maande en dan ook jy kan kies of jy hom per jaar wil laat eskaleer met 0% of met 10% of met 15%. Baie keuses. Jy het baie keuses. Nou goed. Uit hierdie dokumente wat ek hier voor my het, gaan dit hierdie persoon kos R2500 'n maand vir 'n 8 kW stelsel. Ja. Met 12 panele en 2 batterye. Ja. Wat meer wil ons sê? Ja. So as jy angs beleef of dan nou die werklikheid in die oë staar, ek dink dis 'n betere uitdrukking vir hierdie winter wat voorlê hier in ons gemeenskap Parys en jou kragverbruik, weet jy wat dit is en jy is bekommerd, kry daai strokies bymekaar. Dit wat jy werklik betaal vir elektrisiteit, kom kuier vir Saal hier by Solargy en werk vir jou 'n antwoord uit wat jy gaan dit nodig kry. Dankie, Saal. Absoluut. Dankie, Sakkie.